van de ons land. De zon staat in zonnezoek. Goeiemôre uit 'n reënerige windhoek. Dit is vandag 5 Desember. Ek is Fransjie Steinberg. Dit is so 'n lieflike reënerige oggend hier in die hoofstad en dit is net pannekoek weer. Vanoggend gaan ek en Henriet Lamprecht met julle gesels oor die voorbladnuus van Republikein, Namibiansan en Algemene Zeitung. Daarna kyk ons na 'n video van die treffe en trap ongeluk wat die naweek in Windhoek plaasgevind het. Johanaan Kutsi het vir ons die video saamgestel uit al die kringtelevisie materiaal wat beskikbaar is. Daarna gaan ek en Leandrea Lou gesels. Sy gaan vir ons al Erongo se kusnuus gee. Ons land, ons taal. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandi. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1-year warranty. But this is forever. Hartlike welkom aan my kollega Henriet Lamprecht. Môre Fransies, môre aan al ons lesers en kykers. Henriet, wat 'n wonderlike dag in Windhoek. Ja, ons moet in die bed bly Fransies, dis sit ons hier. Ja, ek is net bly as jy by die see nie, want dis nou lekkerder hier in die binneland met al die reën. Ja, hulle mis al die reën. Hulle mis al die reën. Henriet, ek en jy gaan gesels oor die voorblaaie, heel eerste Namibiansan. Ja, Fransies, iets wat groot opspraak gewek het ook tussen al die verkiesingsgedeur is 'n geval van 'n 18-jarige seun Johnny Dusep wat deur 'n polisiebeampte geskiet is. Daar's nou 'n klag van moord teen hierdie polisiebeampte gelê. Die polisie beweer Dusep het sy hom verset teen sy inhegtenisname en hy's geskiet deur 'n geheime polisieman. So ons kyk hoe wat gebeur verder. Ja, die saak ontvou nog verder. Goed, dan op Republikein se voorblad het jy 'n storie gedoen oor Dr. Pandoleni Itula wat vra dat die mediese raad, gesondheidsraad nie te verklaar word. Ja. Wat gaan daar? Dr. Itula is 'n baie besige man en buiten dat hy nou die onafhanklike presidentskandidaat het, is hy natuurlik ook 'n tandarts. Nou hoe dit werk is die mediese en tandheelkundige het 'n raad van ek dink dis 8 lede. En Dr. Itula is nie op die raad nie en hy het nou 'n kwestie met hierdie raad, dit is nie reg volgens hom aangewys nie, volgens hom is dit nie die regte prosesse gevolg nie, die wysigingswet was nie in plek toe dit aangewys is nie en hy beweer ook, as jy nie lid is van die Namibiese tandheelkundige vereniging nie, kan jy nie op die raad staan nie, hy is natuurlik nou nie 'n lid nie en dit word nou natuurlik alles ontken deur die ministerie van gesondheid. So ons kyk hoe ontvou dit. Ons sien vir Dr. Itula binnekort weer in die hof. Ja, hy boer in die hof. Hy boer in die hof. Hy hy as 'n onafhanklike presidentskandidaat en die oppositie gaan ook nou hof toe oor
die verkiesings. So hy kla oor die uitslaa ook? Hy kla oor die uitslaa ook, dit is vandag op Republikeinse voorblad en ook op Algemene Zeitungse voorblad. Ja, op allemaal se lippe. Op allemaal se lippe. Dan hierna kyk ons na een video oor die ongeluk waarin die Namibiese netbalspeelster was. Johanaan Kutse het vir ons dit saamgestel uit die kringtelevisie materiaal op die toneel. Ons land, ons taal. African Storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer decoder, smart LNB, and 1 month's DSTV premium. Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Ons verwelkom vir Leandrea Lou van Erongo. Sy gaan vir ons al die kusnies gee. Klink my, hulle het omtrent vere reg geskud daar vir al die feeste. Goeiemôre Leandrea. Goeiemôre Françoise. Hoe gaan dit met jou daar by die kus? Ag, ons dit gaan baie goed. Ons is lekker opgewonde. Hoe gaan dit hy kan by julle? Ah, dit gaan baie beter hier. Ons het wonderlike reën gehad en het nog steeds dis pannekoek weer. Ja, so, ek
verlang nie na die see nie. Maar daar gaan baie aan. Vertel vir my, hoe skit julle julle vere reg? Ok, môre skop ons af. So ek op Moendi hierdie jaar Kwela Dorp van die jaar gewen. So môre gaan ons lekker feest vier, môre en Saterdag by die Sokop Moendkia Makiti. So dit gaan nou 'n feest ter feeste wees. En dan die ander ding wat ons soveel op mee opgewonde is, is dat Kids Kompas kom môre kus toe. So ons eerste uitsending gaan môre vanaf die Sokop Moendkia Makiti wees. So vir die res van die December gaan Kids Kompas hier by die kus kuier. So ons gaan bietjie in Walvis kuier, ons gaan bietjie in Swakop kuier, ons gaan bietjie op Henties kuier en op Windpomp 14. So die weer is op vandag so bietjie lekker, so ons is amptelik in die December gees in. En dan op 'n ander noot, hier in die week in Walvis Bay het 300 vissermanne daar op buite die Kusatmond stadium 'n demonstrasie gehad en dit is nou teen die Fishrot saga. Nou die vissermanne is nou, hulle het nou almal by mekaar gekom van hulle was al van die afgelope 5 jaar so afgedank as gevolg van wat in die visserye aangaan en hulle het gevra dat die twee voormalige ministers se sake moet gehanteer word soos enige Namibier. En dan vra hulle ook dat die prokureur Sizana Manje moet sy license om te praktiseer moet ook geskors word. En dan op ander nuus, die Namibiese volksmoord vereniging, die Namibian Genocide Association, hulle het besluit op 10 Desember volgende week gaan hulle die kruisgevangenes wat gesterf het gedurende die Oba-Herero en die Nama volksmoord se grafte gaan hulle nou herstel. So hulle gaan 'n bietjie gaan skoonmaak daar en alles mooi maak weer daarso. En dan op 'n ligtere noot is Walvis Bay amptelik in die Kersfees seisoen in van Sondag daar op Walvis Bay het ons die burgemeester se dag van eenheid gehad en dan die kersliggies is aangesit. Dit was 'n lekker fees, almal bymekaar gekom, almal het Kersliedjies gesing. Dit was net lekker geweest. En dan op die einde van die dag het elke kind 'n pakkie gekry, 'n lekker goed pakkie en hulle is toe huis toe. So, gaan loer gerus op ons Irongo webwerf, as ook op ons Facebookblad, want dit is waar al die lekker dinge gebeur. Want dit is mos altyd lekker by die see. Leandra, dit klink vir my of jy omtrent in die vakansiegees is. Ja, ons is definitief van die gegangse gees. Môre skop alles lekker af en ons gaan nou vol stoom hê vir die res van die Desember. Daar sy vol stoom. Geniet dit en al die kusbewoners, julle moet maar geduldig wees met al die binnelanders wat by julle gaan kuier. Parkering gaan nou weer skaars wees. Maar geniet die vakansie. Definitief van sy. Botox in 'n vakansie oor see. I'm saving for my birthday next year. I don't know, I'm saving up for a Hilux bucket, man. Like, I need a double cab in my life. Maybe then, yeah, my things will start falling into place. I'm a handy saver, okapi, anokapi. Oh, now everybody's having fun. Holiday in Egypt with my husband, very romantically. Gae, efudo joko Dubai, nuna na wanje ujuyari. Tangi. Yo, there's moves, ek sê. Ek spaar ook vir swemlesse, want ek kan nie swem nie en ek wil graag Sand City toe gaan. Boom. I'm saving up for my wedding, cause... Come on, everybody have to have your partner, so... What I would say is... If I find her, she's coming with me. If you don't go to Buddha B, no, ooh, and walk away now and I. Thank you. Well, I'm saving up to buy a new piano set and a DJ mixer. One more time, just tell us. Well, my voice is terrible today, so yeah. Next. Is it clear? Well, tell us what we are saving for in a 30-second video by 18 November 2019.
And you stand a chance to win $2,500 Namibian. 5 lucky winners stand a chance. So, send your short clip to this number over here. We all have a reason to say, and I cannot still see swimming. By 18, 19, 2000. You'll be a lucky winner. Send your number to this. No, sorry, this one. We just said it together. Can we take a step forward? I think we're going to get a shadow in the back. Onthou, vandag is die laaste dag wat ons kletskompas uitsaai hier uit Windhoek uit. Ek groet vir julle en van môre af is ons span by die kus. So hulle gaan dan vir julle regstreekse uitsendings vandag gee. Geniet die vakansie, veilig ry en geniet die reën. Totsiens. Want dit is ons land.